Yesterday. Kom kyk as hy weer spring. Hy eet vis man seker. Maar ek hoop hy kom spring hier by ons. Hy sal nie. Boetie, wat dink jy, het jy snoek daan? Ja. Ek sê jou, tjekka, maak jou drek vas. Ja. Dis 'n snoek daar, jy moet jou drek bietjie vasmaak. Is dit te sterk vir jou? Boetie, jou eerste snoek, met ons downrigger style. Ja. Hy dink vat lyn. Jy moet wen, jy moet lyn wen. Hy het hy afgekom. Nee, hy is nog aan. Hierdie goed is sterk, jong. Dalk het jy tuna. Maar daar is net 'n snoek. Soek een soort tuna. Boetie, nou wat het jy gevang? Kan vir jou. Jesse, ou maat, geluk. Meer as 10 kg. Dis 'n groot vis, nee? Baie. Woewee. Mamma mia. Yes! Dis